Goeiedag, kykers. Ons is bly dat u weer eens saam met ons hierso sit en saam kyk en saam gesels op die program Godsdiens en die Koerante, wat uitsaai vanuit die Kaap op die stasie Homebase TV. U kan hierdie stasie op TV kry deur middel van 'n dekodeerder op die free-to-air kanaal per satelliet. As jy inligting wil hê, kontak ons net, bel in na my, dan sal ek vir die volledige inligting gee, of streaming, jy tik dit in, homebasetv.org, gaan 'n bietjie af, en dan sê dit maak oop, jy druk, en dan begin hy speel daar 24 ure 'n dag, kan jy kyk na die programme daar. Vandag wil ek sommer verwelkom ook hierso, Maurits, bly jy is ook weer eens hierso? Dankie oom, het is lekker om hier te wees. Nog steeds warm, né? Dit raak net warmer. Ja, ek wens die Kaap wil nou 'n bietjie koeler raak. Kaap is mos nie eintlik 'n warm plek nie. Ja, ek dink die ding is, as gewoonlik is daar 'n wyntjie, en sodra die wyntjie besluit hy gaan lê nou, dan sit en bak mense net die hele tyd, en dit is nou die probleem. Ja. Ja, jong. So oom, wat het om vandag vir ons om mee te begin? Ek het om mee te begin 'n nuwe woord. Okay. Ons leer mos elke keer so baie woorde. Ek weet nou baie mooi wat is vrysinnig en regsinnig en al die ander woorde so mooi kan ek vir jou al definieer. Hier is nou 'n nuwe een, en dit is permakrisis. Kyk, wat hierdie opskrif sê, is 2024 die jaar van permakrisis? Is 2024 die begin van 'n tydperk van permakrisis? Dit is die vraag wat vanjaar op almal se lippe sal wees op die 54ste jaarlikse Wêreldekonomiese Forum, die WEF, wat gister in Davos, Switserland begin het. Dan sê hulle op verlede jaar se beraad is die term poliekrisis gebruik as beskrywing van 'n wêreld wat verval het in veelvoudige en gelyktydige krisisse. Seker in Engelse polycrisis. Poly beteken 'n paar, né? Paar, ja. Vanjaar is die vraag op almal se lippe of die krisisse permanent gaan word. Dat ons in die gesig staar. Die WEF verwys daarna as 'n permakrisis. Nou ja. Woord is wel bekend in wêreldpolitiek, maar word selde ingespan om internasionale sake te beskryf. Die Cambridge Woordeboek definieer dit as 'n lang tydperk van groot moeilikheid, verwarring of lyding wat oënskynlik geen einde het nie. So dit klink my dit is onomkeerbare krisis. Jong, dit klink 'n bietjie na 'n Bybelse apokaliptiese krisis daarin. Dit doen, ja. Dis mos wat hulle van die eindtye beskrywe. 'n lang tydperk van groot moeilikheid, verwarring en lyding, wat blykbaar geen einde het nie, klink soos eindtyd. Ek wens die Here wil gou kom. Nou ja, daar's nou nog 'n naam, as my vrou my weer vra, hoe gaan nou, sê ek's in my permakrisis. Nie 'n midlife crisis nie, 'n permakrisis. Ja. Ja. En die volgende een hierso, kom uit Washington en die titel is Doomsday Clock Reset. En het sê hierso, the symbolic Doomsday Clock was reset to 90 seconds to midnight yesterday, reflecting existential threats to humanity posed by potential nuclear escalation from the Ukraine conflict and the multiplying impacts of the climate crisis following Earth's hottest recorded year. Set by top scientists and security experts, the timing of the clock remains the same as last year and the closest it has ever been to midnight in its more than 75-year history. The clock was originally set at 7 minutes to midnight by the Bulletin of Atomic Scientists. The bulletin was founded in 1945 by Albert Einstein, J. Robert Oppenheimer, and other scientists who worked on the Manhattan Project, which produced the first nuclear weapons. The idea of the clock symbolizing global vulnerability to catastrophe followed in 1947.
So selfs die wetenskaplike sien ons beweeg nader na die eindtyd, na 'n punt toe. Ja, doomsday clock. Ons het al 'n paar keer hieroor gepraat as hulle dit so skuif. Nou is hy nou weer geskuif, né? Nou, hy was aanvanklik 7 minute en nou is dit al 1 minuut en 'n half van middernag. Ja, ai, shit. Ja. Nou ja, hier is nou nog 'n tekenprent van die World Economic Forum, daardie wat nou die permakrisis nou inbring. Hulle sê annual general meeting, Davos, Switzerland, agenda, war, recession, AI boom, climate negatief, recession negatief, war negatief, AI boom kan wees positief of negatief. Altyd moet jy interpreteer, né? Al die dinge is nog still relevant, soos, daar bly maar probleme. Nou gaan hy aan hierso, hy sê, WEF, global economic growth is at the risk of further contraction in 2024. These were the findings of the World Economic Forum chief economist's outlook yesterday. Ja, en sê hulle net further contractions, agteruitgang en probleme. Ek wonder nou of hierdie spotprent nie nog 'n verskeidelde betekenis het, want die mannetjie lyk soos die mannetjie van daai bordspeletjie Monopoly, wat mense gekry het. So ek weet nou nie of hy... Fake money. Ja. Fake money. Of dat dit nou alles gaan oor geld, die oorlog, die resessie, die KI en die klimaat en al die goeders, of wat nou net 'n geldagenda is wat hulle hier probeer druk nie. Jong, daar's 'n klomp agendas en hidden agendas, verskillende agendas soos hulle sê, né? 'n Mens moet daarmee maar vrede maak. Daar's 'n klomp verskillende dinge wat inwerk en jy kan nie altyd alles verstaan nie. Sure. Behalwe ek hoop net die Here kom gou om ons te verlos van al die dinge daar. Ja. So ek het nou hierso vir ons een van 'n paar berigte wat gaan oor oorlog. En die eerste een hierso se titel is The German military predicts World War III as soon as 2025. En dan vra hulle hierso, is World War III around the corner? World War II ended in 1945 and since then the world has not seen another worldwide conflict of that magnitude. However, things could change faster than we would like to believe. Ja, kan baie vinnig gebeur as jy kyk hierso, daar's skermutselings hier, skermutselings daar in die verre ooste, nabye ooste, in Afrika, elke plek, en agter heel wat van hulle sit hierdie islamitiese ekstremiste, soos Godsdiens sit ook daar agter, ongelukkig, ensovoorts, maar dit is 'n ernstige ding, en hulle is almal so klein, behalwe in Gaza is nou 'n redelike oorlog, maar almal skermutselings so wat maklik kan opvang. Ai. Ja, en dan praat hy net weer hier so top risks like bear. 2024 like bear by WF experts will praat over climate change, demographic change, technology, geopolitics. These are changing structural forces, making the world less stable according to the WEF global risks. The fallout is already affecting billions of lives. Nie millions nie, billions. Extreme weather, AI-generated mis- and disinformation. Jy kan niks meer glo nie. Cost of living crisis, cyber attacks and socio-political polarization already upon us. Soos ons is nou in die midde van die moeilikheid. Sure. My volgende een oor oorlog, sy titel hierso is Gereed vir 'n oorlog. En dit is niemand minder as Kim Jong-un van Noord-Korea nie. En dit sê hierso, te midde van spanning wat opbou in die Koreaanse skiereiland, het Kim Jong-un Noord-Koreaanse leier gewaarsku dat sy land nie sal huiwer om kernwapens te gebruik nie. Dit klink amper asof hy sê hy is reg en lus vir 'n oorlog. Ek wou nou net so dink, hy is lus vir die ding, hy weet nie wat oorlog eintlik behels, dit is 'n verwoestende, verskriklike ding, maar hulle kry magspolitiek, hierdie demagoge, hierdie afgode, hierdie mense wat kan maak, waar daar geen demokrasie is nie. Nee, dit is baie sleg om te hoor.
Ja, dan het ek weer hierso van WEF, Extreme Weather and Disinformation. Maar dan is daar hierdie ene, en hierso praat president Volodymyr Zelensky van Ukraine, en hy sê so, the world's great reset fades. Die great reset is wat dinge nou van vooraf weer 'n nuwe begin gemaak kan word. Maar jy gaan net agteruit, jy gaan nie kans kry om 'n begin te maak nie. Global stability and with it the economy have deteriorated remarkably, just as countries need to count on one another to avoid a deeper crisis. Dan interessant sê dit hierso. During the first year of the pandemic of 2020, there was some hope, toe nog hoop gehad, that we were on the precipice of a great reset. The term used by the World Economic Forum to describe a much needed overhaul of the organization of the global economy. The term was made popular by a book of the same name written by Richard Florida in the wake of the 2008 global financial crisis. It has since been borrowed by others, including a right-wing conspiracy theorist Alex Jones, who endeavored in his own book to expose the world, the WF's alleged agenda, to achieve an unprecedented amount of control over your daily life. Nou daar kom ook in, ons lees periodiek, hulle kan dit lees met jou oë, facial recognition, ons het nou gars nog wys die brug daar, Woolworths wil kontant uitvat, dan kan hulle alles kontrol elektronies, jy is 'n nommer, kat uit daai nommer en jy kan niks koop of verkoop nie, soos die ding is aan die beweeg. Volgende wat ek het oor oorlog, sy titel is Cybercrime could lead to World War III. Cybercrime will cost $10.5 trillion by 2025. On average, around 30,000 websites are attacked every day globally. 30,000 websites? Ja, dan sê hulle hierso, 44 every second of every day. So soos wat ek nou hierdie berig lees, is daar al honderde klaar wat gekaap is. Verskriklik, maar jy lees elke keer, hierdie groot stelsel is gekaap, hierdie bank, deel van Amerika's verdedigingsrekenaarstelsel is gekaap, ruk oorlste, jy hoor net die ding opkom, maar dit is geweldig daarin. Ja, sure. Dan sê hulle verder hierso, it is in the realm of warfare that cyber attacks can lead to World War III. The former head of the Mossad, Mr. Tamir Pardo, was quoted at a leadership conference in Seoul saying that cyber threats are a silent nuclear weapon. En verder sê dit hierso, cyber attackers are unconstrained by geography and distance. They are difficult to identify and prosecute due to the anonymous nature of the internet. The use of cyber operations as an invisible assault weapon in armed conflicts poses a serious and deadly risk of harm to civilians. Sure. En dis die ding, as jy kan enige plek in die wêreld sit en jy kan waar jy sit, kan jy wegsteek, hulle het programme wat jy gebruik, jy sit in Suid-Afrika, maar jy laat dit voorkom asof jy in Australië sit, en daar kan jy nou maak wat jy wil, want jy is oor die internet, en jy kan mense aanval, en hulle weet nie wat jou oorspronklike en jou regte posisie is, waar jy werklik sit en die ding doen nie. Jo. Dis 'n bietjie erg, né? Sure. Wêreld. Jong, terwyl jy nou daar met jou oorlog besig is, en al jou oorlog berigte, het ek nou hierso 'n ander tipe berig wat my hierso getref het. En dit is nou, mense gaan nou baie kerk toe hierdie jaar, jy sal sien. Kerk het groot aantrekkingskragte, almal wil soheen toe gaan, Kersfees is verby, daai tyd is verby, maar nou wil almal soheen toe gaan. Ek wonder of die lesers weet, hoekom almal nou kerk toe wil gaan, hoekom baie mense kerk toe wil gaan. Wel, die antwoord is reg hierso aan hierdie prentjie in, hè. Kyk hierso. Drumming up support. Former President Jacob Zuma addresses a gathering of the All-African Alliance Movement, AAAM, an organization of church leaders, kerkleiers. Daar's politiek en kerkleiers, die staat en die kerk saam.
op een preekstroom. And the newly formed 𝗵𝐾𝐞𝐫𝐬𝐿 party in Soweto this week. Hy, Zuma, het mos nou 'n nuwe party gestig, 𝗵𝐾𝐞𝐫𝐬𝐿. The IAM publicly endorsed the MK party and pledged to rally the church membership behind Zuma's vision of winning a two-thirds majority in this year's national and provincial elections. So hierso kry die kerk om saam te staan agter hom as 'n politieke party. Nou, dit, nommer 1, kerke moenie handvat met politiek nie. Bly apart, bly weg daarvan af. Nou is daar nog 'n prent hierso, kyk hierso. Now is the time, Mashaloli's second coming. En hulle wys hierso dat dit is nou Zuma se second coming, sy tweede koms terug na die politiek. Sy eerste koms en daarna was hy uitgeskop, nou sit sy tweede groot koms daar. Sy wederkoms. Sy wederkoms. Ek wonder vir hoe lank. Nou sê 'n derde berig. MK party could turn Zuma into a new Buthelezi. Asof hy nou die nuwe leier sal wees van die Zulus en al daarin. Nou ja, as 'n mens kerke agter jou het, kan jy redelik bereik, maar dit is verkeerd om kerke in te kry vir die politici, maar daar is mos nou verkiesings daaroor. Nou gaan wêreldwyd baie plekke die kerke besoek om steun te kry daar. En dis 'n ding, dit is nie net by ons nie, ons het gesien hoe Putin het ook onlangs die Amerikaner wat hy goed gepraat het en so voort. Ja. En daar's Trump besoek gereeld kerk, al hoe meer en meer sal hy nou weer kerke begin besoek daar om die steun te kry. Sure. En ons sal sien, ek dink die jaar is die jaar waar daar die meeste stemme oor die wêreld gaan plaas, en ek dink omtrent 4 miljard mense gaan die jaar deelneem. Presies. As 'n ander berig wat bietjie oor dit gesels het. So dit is 'n groot jaar in die politici, so ons gaan baie kerkleiers of baie politieke leiers begin sing in die kerke voorkom, dink ek heel waarskynlik. Presies. Sure. Nou terug na die oorlog toe. Hier is nog 'n berig wat sê Houthis threaten to retaliate. Washington sends a private message to Iran as tension continues to build over attacks on vessels in the Red Sea. The Houthi militia has threatened a strong and effective response after the US carried out another strike in Yemen, ratcheting up tension as Washington vowed to protect shipping from attacks by the Iranian-aligned movement. The strikes increased concern about the escalation of a conflict which has spread through the Middle East since Palestinian militant group Hamas and Israel went to war, with Iran's allies also entering the fray from Lebanon, Syria, and Iraq. President Joe Biden said the US sent a private message to Iran about the Houthi attacks. He did not elaborate, telling reporters, "We delivered it privately and were confident we're well prepared." The latest strike, which the US said hit a radar site, came a day after dozens of American and British strikes on Houthi facilities in Yemen. This new strike will have a firm, strong, and effective response, Houthi spokesperson Nasruddin Amer told Al Jazeera. There were no injuries or material damage. Muhammad Abdulsamad, another Houthi spokesperson, said the strikes, including one overnight that hit a military base in Sana'a, had no significant effects on the group's ability to stop Israeli-affiliated vessels passing through the Red Sea and Arabian Sea. The Pentagon said on Friday that the US-British strikes had good effects. En is nou vir my snaaks, hoekom ek so ver gelees het, is die twee so kontrasterend. Dus die een man sê, van die Houthis, hy sê, maar hoorie, dit het ons nou regtig nou nie so baie geaffekteer nie. En die Amerikaners en die Britte klop hulle self op die skouers en sê, maar hoorie, dit het goeie nagevolge gebring en sovoorts. Maar dit lyk asof die manne nog sterk aangaan met hulle bootjies wat hulle aanval en die duikbote en sovoorts. Ja, wel, al die bote wat deur die Suezkanaal ry, wil hulle nou aanval en hulle sê hulle wil nou probeer seker maak dat Israel stop om Gaza aan te val. Nou maak hulle so 'n heel ander aanvalspatroon en oorlogie aan die einde van daai Sinai Peninsula daar, om nou die ander plek te invloed en so wil almal begin plekke maak daar. En
Wat nog nie daar oor die oorlog, wat oral so uitspring daar. So is nou nog een wat praat oor Pakistan, wat ook gereageer het. Hulle sê Pakistan reacts with strikes against militant targets in Iran. En ek het nou gelees daar van 'n klomp lande wat hierin betrokke is, maar sien nou hoe Pakistan ook ingespring het, en hulle het ook al begin 4 pile skiet. So die mense begin nou baie ernstig raak. En die ding is, Pakistan is 'n moslimstaat, Iran is 'n moslimstaat. Soos die militante moslims val almal aan, maar binne die moslimlandery val mekaar ook aan. Soos hierso gaan nog lekker sports kom. Ja, sure. Ai. Nou het ek hierso 'n briefie deur Yuri. Yuri is hierso van welgeleë aan die naby ons. En Yuri sê, die week voor en na die feestyd het ek tyd bestee op soek na positiewe vooruitsigte vir ons land in 2024. Okay, soos hy soek iets positiefs daar. Ek het vir myself gesê, as die meerderheid landsburgers beweer as gelowig en baie van die wat nie is tog nie Sondag nie. Waar kom die boosheid vandaan? Ja, is 'n geldige vraag. Die media berig daagliks oor moorde, padsterftes as gevolg van dronkenskap en roekeloosheid. Ja, padsterftes hoekom? Dronkenskap. Initiasiesterftes, ons moes laas maand of laas week daaroor gepraat, 2 weke gelede. En gewelddadige rooftogte op staproetes. Voeg daar by die skrikwekkende statistieke oor tienerswangerskappe, maar daaroor gepraat 2 weke gelede, né? Korrupsie ten koste van die staatskas en die verwoestende brande in die Wes-Kaap. Gestig, ja. Hy kan met die vraagteken uithaal daar, as nou bevestig, hulle word gestig daar in die Wes-Kaap, wil ons land afbrand. Lesbes het ons met 'n oorbemande kabinet, vol ministers, van wie nie een of die president 'n meningspeiling oor hul vaardighede en prestasies kon slaag nie. Red nou 'n nasie. Ek voorspel dat die morele verval in die land oor 12 maande erger gaan wees. En indien ek verkeerd is, in die kolom om verskoning sal vra. Verrotting van die vis het gevorder tot by die stert. Soos hy sien nie veel positiefs hier so aan die toekoms nie, né? Hy daarom gesê hy sy tyd bestee opsoek, so hy daarom probeer soek na positiewe vooruitsigte. Hy het nie lyk my veel gekry nie, né? Ja, shame. Ai. Maar op daai noot van morele verval is die spotprent wat ons gekry het, en dit sê hierso, stop giving kids Bible names but no Bible lessons. Moses tried to rob me last night. Watter Moses? Ja, dis nou, ja. Ja, nee, daar's 'n punt daar, ons gee kinders Bybelname bewus en onbewus, maar dit is die inding, 'n Bybelnaam, 'n goeie persoon, 'n goeie karakter daar. Maar hulle ken nie die Bybel nie, hulle het geen idee nie, hulle wil ook niks goeds doen nie. Sjoe. Ja, ons het laas ek gepraat oor TB Joshua, en hy het ook nou hierdie Bybelnaam, maar daarom is die eerste helfte van sy naam TB, en ek dink hy het 'n bietjie maagpyn veroorsaak en sovoorts waar hy gewerk het, so daai naam was ook daar 'n bietjie gepas gewees. Baie probleem veroorsaak. Ja, shame. Kyk nou, daardie bruggie van jou het my nou laat dink aan hierdie en ek kyk hier, mini busted. Mosque taxi dief caught by owner on CBD. The alleged con artist posing as a religious man who was accused of stealing a taxi belonging to a Mitchell's Plain pensioner has been caught after he was hunted down by the owner. 'n godsdienstige man wat steel. Dan sê hy so, terwyl hierdie een man die masjid besoek het sy vriend nog gesteel, maar kyk wat sê hy so. Adrian says Imram, dis so die heilige man, was renting a Wendy house in his backyard, and the two were chummies and would pray together 5 times a day. Nou wil ek jou vra, ek wil amper sê met trane in my oë, as jy 5 keer 'n dag
saam bid, dan moet jy mos aan die tussentyd daarso gaan verkeerde dinge doen en diefstal, pleeg al daai tipe dinge nie. Wat help jou gebede? Ek dink dit is een van die groot foute wat ons sien in die moslim geloof, en ek dink maar meeste godsdiens of gelowe wêreldwyd is die saak van dat ons gered kan word deur ons werke. En dit is eintlik 'n mooi manier om te sê, maar ons kan nog steeds slegte goed doen, en ons hoef nie daarvan te bekeer nie, want solank ek net meer goeie goed doen, kanselleer dit die slegte goed uit. En dit is nou wat ons sien in die moslim geloof, is hulle Allah is net meer tevrede as jy daarom goeie dade doen. So jy kan so hier en daar maar sleg doen en baie sleg doen. Solank jy net goeie goed ook doen, dan kanselleer dit uit. So dis nou 'n goeie voorbeeld hierso van hoe ons geloof, hoe die Christen geloof werklik soveel sin maak, en hoekom ons moet bekeer wanneer ons foute maak, en hoekom ons geroep word tot bekering en die belydenis van ons sondes, sodat ons vergewe kan word. En dan die wonderlike nuus dat ons nie gered word deur ons werke nie, maar deur dit wat Christus vir ons gedoen het. So dit maak soveel meer sin as al die dinge wat ons sien wêreldwyd in die ander gelowe. Ja, bid 5 keer 'n dag, maar dan tussen jou gebede gaan steel jy jou vriend se kombi daarso. Daar's mos iets fout daarso. Ja. Fyn. Morele verval. Ja, ek het nou vir ons iets hierso ook op die onderwerp van die moslems, en dit is getitel hierso 𝗔𝗕𝗦𝗔 𝐸𝐴. The alleged 𝗔𝗕𝗦𝗔 is heading back to court this week in his bid to get bail. 𝗕𝗙 58 made a brief appearance at the Wynberg Magistrates Court last Friday. David is accused of swindling Muslim pilgrims individually out of 35,000 rand. The owner of New Age SA Travel and Tours is believed to have pocketed over 1.2 million from over 30 clients who booked tours to Mecca through his company. Ja, om daarbij aan te sluit, kyk hierso. Weereens, 𝗔𝗕 Swindler Investigated by Commercial Crimes Unit. Dan sê hulle ook uit 1.2 miljoen rand daar gevat by hulle. Maar dan sê hy het hier aangekom, dan wys hulle videos of the mob tackling him and calling him a thief have gone viral on social media. Waar hom inwag by die lughawe. En dan sê dit, Davids, who was dressed in a white prayer top, was whisked away by police for his own protection. Nou, hy gaan nou, hierso vir 𝗔𝗕 en hash gaan hy na Mekka en daai lande, om skoon te maak en heilig te wees, kom terug in sy wit gebedshemd daarso so, maar hy het almal lieg en bedrieg. Vir nooit hulle kaartjies gekoop, hulle kon nie gaan nie. Weereens waar is jou reg en verkeerd? My ding is 'n bietjie konteks wat ons nou nog nie die kykers regtig gegee het wat die storie nie ken nie, is die man het geld gekry, 35,000 by individu elk, met die belofte dat hulle nou, as hulle sy 𝗔𝗕 toe gegaan het, met die vliegkaartjies, en toe die mense nou by die lughawe opdaag, toe hy nou, toe is al glad die vliegkaartjies vir hulle bespreek nie, niemand op die lughawe weet eers, hierdie mense sou op 'n trippie gegaan het nie, en toe die man nou met al die geld weggehardloop, en hy het Mekka toe gegaan, en hy het nou wit geklee, baie heilig teruggekom. En dit is nou waar ons nou lees van hy wat by die lughawe aangeval is. Maar jy moet beklemtoon, hy het die geld gevat, maar hy het eers Mekka toe gegaan. Eers Mekka daar by die heilige plek om skoon te reinig en te was, en nou kom hy terug, en nou is die geld daarmee heen. Die inkonsekwentheid van godsdiens en jou werke, hulle moet dieselfde wees. Jy weet, as ek al die goed lees, dan dink ek elke keer aan die Bybel, die 10 gebooie. Wat sê die 10 gebooie? Moenie steel nie. Jy moenie steel nie, jy moenie lieg nie. Don't be false witness. Maar permanent lieg hulle dag en nag. As hulle net die 10 gebooie meer wil lees, in elke klaskamer moet daar wees 10 gebooie, en elke oggend moet die onderwyseres laat elke kind opsê die 10 gebooie. Sink dit in, verstaan jy wat dit sê? Verstaan jy wat dit sê? Jy mag nie lieg en bedrieg nie. Sink dit in. Want en leef dit uit. Ja. En leef dit uit, ja. So,
Nou is nog 'n berig wat oor hom, hulle wys sy gesig ook so bietjie beter, maar hulle sê hierson nou baie dieselfde as die vorige berig, ook maar net hoe die mense hom ingewag het, en hy was op sy eie toe daar en hoe hulle hom toe begin aanval het. En hulle sê so in Desember wou 36, so het was 36 reisigers wat nou op hierdie pelgrimsreis wou gaan, want ek dink in hulle geloof ook ons het lang terug gelees oor hoe eenvoudig dit is. Ek dink hy Prof Anton van die kerk het geskryf oor hoe eenvoudig dit is om 'n moslim te wees. Ja. En toe sê jy moet net een keer in jou leeftyd 'n pelgrimsreis Mekka toe doen om nou gered te wees, en dit is een van die vereistes om gered te word. En die res van die jaar kan jy doen wat jy wil. En dis die ding, hy het nou 36 mense se geleentheid in hulle oë gesteel om gered te word, want hulle kan nou nie Mekka toe gaan op hulle pelgrimsreis nie, maar hy het 'n jol gehad daarso. Ai, interessant. Kyk hierso, hierdie sê weer eens, pelgrims gekil oor kaartjies na Saudi-Arabië. Nou sê, die Ghats en die Umrah is 2 tipes pelgrimstogte, wat elke moslim minstens 1 keer in hulle lewe na Madina en die heilige stad Mekka moet onderneem. Soos jy is verplig. Maar nou steel jy daardie mense se geleentheid om hulle verpligting na te kom. Ek weet nie, waar is die mense se gewete? Dit is baie sleg. Sure. Nou op 'n nuwe noot, 'n baie interessante paar berigte wat ons nou hier gekry het. Dit gaan oor 'n vrou, ons gaan nou 'n bietjie haar storie lees, maar ek gaan eers begin met die titel. Haar naam is 𝗕𝗵𝗾𝐿𝐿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 
elusive PhD. En hier is ook 'n foto oor van hoe sy lyk. En die berig hierso sê, celebrated economist and business person 𝗕𝗵𝐿𝐿𝐿𝐿 has been caught up in a scandal over misrepresentation of qualifications, a development that was allegedly one of the reasons that she and Johan Rupert's investment vehicle Remgro parted ways in December. Business Day has it on good authority that 𝐿𝐿𝐿𝐿, who serves on the board of several companies, including Anglo-American, Platinum, and MTN SA, does not hold a PhD in economics from the London School of Economics LSE, as she claims. The misrepresentation led to Remgro withdrawing her appointment before its AGM in December, just months after her appointment. Remgro did not want to be drawn into reasons for her exit. As mentioned at our AGM, where we first notified shareholders of the withdrawal, she had communicated to us that she was unfortunately no longer able to serve on the board and would like for her nomination to be formally withdrawn. A spokesperson said, any allegations relating to her qualifications would be best addressed by her personally. So selfs Remgro is gevang daar deur die elusive PhD doktersgraad wat sy sê sy het, maar wat hy nie kon kry nie. Hierso praat hulle ook selfde 𝗕𝗵𝐿𝐿𝐿𝐿 fails to produce proof of PhD in economics. The high-profile SA economist who serves on the Presidential Economic Advisory Council still insists she does have a doctorate. Sy het nie ene nie, maar sy sê sy het. En dan sê hy so, SA economist 𝗕𝗵𝐿𝐿𝐿𝐿, who has been exposed for allegedly not holding a PhD in economics from the LSE, as she claims, previously testified under oath before the Commission of Inquiry into Higher Education and Training that she had this qualification from the institution. So sy het getuig onder eed verklaar sy het so ene. Maar die ondersoeker Daily Maverick kon geen indikasie kry dat sy enige sodanige doktersgraad het nie. Nou ja, jy kom nie baie ver, vir 'n rukkie sal jy wegkom daarmee, maar nie vir altyd nie. Dit is nou 'n spotprent oor haar. En dit sê so, is this the only way to clear my name? Dan staan nou seker 𝗕𝗵𝐿𝐿𝐿 PhD, en nou sy met 'n hamer en 'n bytel besig daar om die PhD deel weg te kap, om te nou van die skade ontslae te raak.
Ja, die probleem is, you can't clear your name, jy gaan altyd met daai stigma sit daar die res van jou lewe. Dit is nie so maklik om skelmstreke en liegstreke te verwyder nie. Dan sê hulle ook hier, 𝗏𝐬𝐴 admits it new economist 𝗕𝗵𝗲𝐿𝐿𝐿𝐿𝐿 did not have a PhD. The private healthcare group 𝗏𝐬𝐴 has admitted that its new economist did not have a PhD as far back as November 2021. 𝗏𝐬𝐴 did not pursue the matter further of receiving glowing references that she was a consummate professional and integrity was beyond reproach. Diense op hulle raaf, maar dan word sy uitgevang. Is nou nog een wat sê, net keer bieg oor 𝗕𝗵𝗲𝐿𝐿𝐿. PhD was afwesig in ondersoek. Dan sê die so presidentsie hoef nie te verifieer. En dan praat het ook nou 'n bietjie oor net keer wat nou bewus was van die ding al vir 'n hele rukkie. Ja, So. tragies. Maar kyk nou hierdie een, dis nou, kyk daar, Business Day, né? Business Day sê, net keer aided 𝐴𝐿𝐿𝐿𝐿 in PhD lie. Soos as 'n besigheid dit nou toesmeer, dan is hulle besig om haar te ondersteun in haar liegery. Lieg en bedrieg daar. Ja. Hulle sê, 𝗏𝐬𝐴 turned a blind eye to a verification report it commissioned before appointing 𝗕𝗵𝗲𝐿𝐿𝐿 as a non-executive director in 2021, which indicated the highest qualification was a master's degree daar. Al haar liegstories kom uit. Ja, volgende enetjie oor haar sê, so PhD-skandaal, PhD-skandaal toon belang van ondersoeke. So daar's daarom iets positiefs wat hier uitkom en dit is dat mense bietjie wakker skrik en dit sê hierso, die skandaal oor die ekonoom 𝗕𝗵𝗲𝐿𝐿 se doktergraad toon hoe belangrik 'n deeglike ondersoek na 'n kandidaat se agtergrond en kwalifikasies is voordat hulle as direkteur aangestel word. Ek dink dit is belangrik dat voordat hulle enige pos eintlik kry, moet mens kyk of hulle daai kwalifikasie het. Want ek meen, sit jy nou 'n ingenieur in 'n pos waar hy nie sy ingenieurgraad het nie, dan kan mense hulle lewens verloor. Absoluut. Of 'n dokter se posisie. So dit is al dalk nie net 'n direkteurposisie nie, maar enige werksposisie moet daai persoon die kennis en die agtergrond hê wat dat hulle dit kan gebruik. Dan hierdie se opskrif is Amplats empty and duck culpability for 𝐴𝐿𝐿𝐿. En hulle sê sy het nou hierso bedank uit haar poste uit, maar hulle wil nie aanvaar dat hulle het haar gehelp met hierdie bedrogspel deur dit nie uit te wys nie. Sure. Nou myne is op dieselfde noot, maar nou nie noodwendig net op haar gefokus nie, maar dit sê so, fake PhD fiasco exposes governance flaws. Dan sê die so, 𝗏𝗏𝗏 showed the need for due diligence and the fragility of reputation in a country where corruption and fraud are endemic. Remgrow is not the first SA company to fall victim to fake qualifications. In 2023, 𝗘𝗵𝗲𝗾𝐿 was fired as Johannesburg Roads Agency CEO after he was found to have lied about his qualifications, including a Harvard master's degree. 𝗘𝗙 founder and former CEO of 𝗕𝗿𝐻𝐼 Technologies, which has since rebranded as Lesaka Technologies, was accused of faking his honorary PhD in Information Technology and Management from Berks University. The list of business leaders, politicians, and senior managers who have been accused of faking qualifications is long. Still one that shocks the country the most is Paulo Jordan, a prominent intellectual and ANC leader who falsely claimed in 2014 to have a PhD from the LSE. Such cases erode public trust and confidence in the country's institutions and leaders, especially at a time when SA is struggling to revive the economy and pull millions of people out of poverty. Soos dis endemies Paulo Jordan, ek onthou dit ook nog goed daar, hy het ook so gesê, dieselfde plek, LSE, lyk my hulle dink mense gaan nie London School of Economics opcheck nie, is bietjie ver, is ook aan die see, maar dit word endemies, né?
Hulle moet die 10 gebooie lees. Kyk hierso, hier staan weer ook Business Day, fall out from PhD gate deepens. Nou, die jonger mense sal miskien nie weet wat is 'n PhD hack nie. PhD gate, dit kom uit die idee van Watergate. So 15, 20 jaar gelede in Amerika was daar ook groot bedrog geweest. En dit was in die Watergate, ek het nog een keer daar verby gery, beroemde Watergate Hotel gewees, wat Johnson gesê het, nee, president Johnson het ook gelieg vir die mense, en toe is daar, hy moes eintlik bedank daarna, soos al die mense ook moet bedank. Soos nou is dit 'n PhD gate, nie die Watergate nie, 'n PhD gate in Suid-Afrika. As jy wil bedrog pleeg, kom hierheen. So dis nou die term wat gebruik word om te beskryf as iemand lieg oor sy PhD graad. Dis reg. Ja. Nou het hy deel van die PhD gate. Dit is nou 'n nuwe belangrike konsep woord daarin, wat jy nou, typies Afrikaans, nee? Lekker bedrog woord daarin, wat ons nou kan gebruik vir al die lekkers skelms hier. Ja, nou my laaste enetjie wat praat oor hierdie onderwerp sê, SA is a good place for folks PhDs to hide. Those who want to pretend to have doctorates should, like a certain high-profile director now under fire, choose international economics and work in SA. They'll get away with it because our policy debate take little notice of how the global economy has evolved. So hulle beveel hier aan, as jy wil maak asof jy 'n PhD het, moet jy in ekonomie ingaan, want ons land gaan dit nie agterkom nie. Eintlik baie tragies, Jy moet daai dinge mooi opcheck. Ja. Dan is so laastens 'n briefietjie wat sê, dis geskryf is deur 𝗕𝗵𝗲𝗏𝗏, why the obsession with having a PhD? Hy skryf 'n hele stuk in sy brief, dan sê, ek lees 'n stukkie daaruit, today there's the obsession with people wanting to be called Dr. So-and-so without having a PhD. This is fast becoming a disease in our beautiful country. Do these liars know what it takes to obtain a PhD? Last week, Business Day exposed that economist 𝗕𝗵𝗏𝗏𝗏 has no PhD. 𝗕𝗏𝗏𝗏 has threatened to take the newspaper to court, but has yet to do so. Hulle wil nie eens erken hulle verkeerd gemaak nie, hulle is, jy is verkeerd, jy het opgecheck, daar's 'n fout met my ID-nommer, fout met my naam, nee, gaan check op. Tot op die einde lieg en bedrieg hulle. Why? Because she knows that Business Day was telling the truth. All along, 𝗕𝗏𝗏𝗏 has been claiming to have a PhD in economics from the LSE, which has denied that she obtained the qualification with them. What an embarrassment. Maar die mense is nie meer embarrassed nie. 𝗕𝗏𝗏𝗏 is a respected economist and analyst, deservedly so. She has a master's degree from the LSE. Therefore, she is well qualified, does not need to lie about having a PhD. En eindige af, hy sê, but now she might be charged for falsifying a qualification, and she might lose all that she has worked hard for. Is it worth it? Ja, hulle kan haar hof toe vat vir bedrog en sy kan tronk toe gaan. Ons sal kyk of een van die maatskappye dit nou gaan doen of nie. Dis al manier hoe mense leer. Ja, nou op 'n ander noot, het ons hier so uit die burger berig oor die ANC, en het sê hier so, waaroor is hy nog oneerlik, vra oppositie. ANC bieg oor Nkandla liegspul. Hulle bieg daardie ander Dr. 𝗏𝗏𝗏𝗏 wou nie eens bieg nie, sy het nie eens gebieg daaroor nie. Ja. Hierso sê sy, of sê die skrywer, as die ANC gelieg het oor die brandpoel by Nkandla, wonder 'n mens waaroor lieg hy nog, sê Dr. Corneille Mulder, Vryheidsfront Plus LP. Hy het gereageer nadat 𝗕𝗙𝗏𝗏𝗏𝗏, sekretaris-generaal van die ANC, Sondag erken het ANC LP's het oor die Nkandla brandpoel in die parlement gelieg om vir oud-president Jacob Zuma te beskerm. Mulder, wat destyds 'n lid was van die parlementêre ad hoc komitee oor Nkandla, sê die oppositie het destyds geweet die ANC vertel leuns oor Nkandla. Onderliggend
Wys dit vir jou wie die ANC is. Die ANC sal lieg en bedrieg om sy sin te kry en sy doelwitte te bereik. Mulder sê 'n mens sal nou ook wonder of die ANC-president Cyril Ramaphosa ook beskerming rondom die 𝗕𝗕𝗕skandaal. Mbalula het Sondag ANC-lede in Barberton toegespreek en toegegee ANC-LP's het die parlement mislei toe hulle Zuma destyds verdedig het. Ter verdediging van ons president Zuma het ons 'n ad hoc komitee in die parlement geopen en gesê 'n swembad is 'n brandpoel. Dit is moeilik om leuns te verduidelik, maar ons het gesê die swembad is 'n brandpoel. Mense is hul loopbane kwyt weens daardie ding. So hulle sê, so die destydse minister van polisie het sy werk verloor, juis as gevolg van daai leuen wat hulle vertel het. En die res het nie hulle werk verloor, maar almal daar gebackup, maar sê nie, dit was nie alleen nie. Seker verhogings verdien daarso. Ai, ja. Hier's een uit die Cape Times, Mbalula's Faripool Gaffey tydens ANC renewal. In politics always avoid defending the indefensible. Moenie leuns daar probeer beskerm nie. ANC Secretary-General Fikile Mbalula's admission that they lied in order to defend former President Jacob Zuma's firepool may have further dented the party's renewal process ahead of the crucial elections, according to some analysts. Maar soos jy daar gelees het, party mense stem net oor maak nie saak hoe skelm jy is, hoe bedrieglik jy is, wat jy lieg nie, stuur net aanhoudend vir jou. En so nou nog iemand ek net die opskrif gaan lees en dit sê so Secretary General's role NEC to discuss Mbalula's Nkandla firepool comment. So die ding word daarom nou ondersoek en na gekyk. Ja, maar dink jy daar gaan enigiets gebeur? Hulle ondersoek en kyk en that's all, dis al. Baie verkeerd. Ja, hier's nou in die burger, hier sê hulle, Nathi met sy vals dans nou 'n vasstrap. Dis nogal laat die dag as die ANC se ringkoppe mekaar leenaars en bolrollers begin noem. Fikile Mbalula, sekretaris-generaal van die regerende party en eertydse minister van polisie, het die naweek gesê Nathi Schredelko, sy voorganger as polisieminister, het gelieg. Maar almal gelieg, elkeen op sy kans lieg in elk geval. Toe hy gesê het, Nkandla se brandpoel is eintlik 'n doelontwerpte veiligheidsmeganisme teen brande. 'n Doelontwerpte ene. Ek self kan beter veiligheidsmeganismes ontwerp as dit. Toe kap Nagie terug en sê Fikile is nes 'n miskryer wat bolle in die beeskraal rol. Vryburger neem namens alle miskryers eksepsie, hulle is gespesifikeerde insekte wat die son, maan en die melkweg gebruik om rigting te hou terwyl hulle agteruit beweeg. Hierteenoor beweeg die ANC net rigtingloos agteruit. En dan sien ons die miskryer, hoe ver moet ek nog my bol rol na Lutuli huis? Ai, arme miskryer. Sjoe. Ja, nou het ons nog enetjie oor hierdie onderwerp in politics, wat die titel is ANC Brass Water Down Firepool Splash, en ek lees net vir ons 'n kort deeltjie wat sê, tensions are brewing within the ANC Executive Committee following revelations by Secretary General Fikile Mbalula and the party misled Parliament to protect former President Jacob Zuma during the Nkandla scandal. En het sluit nou baie aan met wat oom vroeër gesê het, of die vorige berig, is hoe dit nou hierdie klomp bekleierye begin veroorsaak en mense mekaar sommer miskryers begin noem. Ja. The Nkandla firepool lies put 𝗕𝗕𝗕 back into focus. Nou, President Zuma het daai firepool probleem gehad, maar die huidige president het 𝗕𝗕𝗕 probleme waar daar die honderde miljoene dollars daar by sy huis gevind is in sy rusbank. Nou sê dit hierso, at the height of the scandal in 2013 it was revealed that 206 million
upgrades at Zuma's private residence in Nkandla were laden with corruption. Natuurlik, jy kan nie staatsgeld gebruik vir private wonings nie. Bottom line. Dan gaan hy aan hierso en verwys hierso na die huidige president se 9.5 miljoen rand se note wat hulle daar gekry het. So dit is maar bedrog die een na die ander. Ek het ons spotprint wat ook my laaste een is vir die onderwerp en het sê hierso ANC 2024 new campaign slogan. While we were making a better life for all, we also lied to Parliament to protect Zuma. En is nou Mbalula wat daar so dit geskryf het daar teen die muur. Erkenning verleen daar. Ja. Right. Hier is nou ook 'n spotprentjie. Die golfers sal hiervan hou. Wat is die president se voorgeefverhale? Hy gee voor die ANC is nie moreel bankrot nie. Maar nou skryf hulle 500.000 rand, 500k vir 'n ronde golf met CR met die president. Hulle moet nou geld inkry. 500.000 rand om met die president golf te speel. Ja, nou, dis jy moet werk met golf te leer daarvoor. Maar jy moet betaal, dis 'n ongeluk. Ai. Nou weer eens op 'n nuwe onderwerp gesels ons bietjie oor �𝐴𝐾𝐬𝐿 en dit sê hierso in die burger sake groep begin regstappe teen staat. 𝐴𝐾𝐬𝐿 eis 75 miljard en hulle is mos die eienaar van hierdie indie of independent media, as ek reg onthou. Al die koerante daar, al die Engelse koerante besit, ja. Ja. So hulle wil nou die staat dagvaar vir 75, nie miljoen nie, maar miljard. Nou dink ek die staat het so baie. As hulle Zuma se huis verkoop, dan het hulle dalk 'n bietjie meer, ja. Dis nou my belastinggeld en jou belastinggeld wat daar sit, wat hulle daar so weer wil beslag op lê, maar daar is nie so baie geld wat rond lê nie. Soos ek weet nie. Dink so mooi nie. Maar kom ons kyk 'n bietjie na wat hier aangaan hier. So hierdie Engelse berigtjie nou 'n bietjie meer detail. Dit sê loss of earnings, 𝐴𝐾𝐬𝐿 to sue president and the state for 75 billion over sabotage. Ons program se naam is mos Godsdiens en die Koerante. 'n Bietjie kyk nou maar wat gaan in die koerant wese aan daar ook, dat mense ook daar aangelig is. In the first lawsuit of its kind in the country, 𝐴𝐾𝐬𝐿 Investment Holdings has set out to sue President Cyril Ramaphosa's administration and other organs of state for $4 billion, 75 billion rand. Loss of earnings, the group said it suffered due to targeted sabotage actions against it. Hierdie moet bewys, dit gaan nie maklik wees nie. Representing 200 companies and thousands of employees, 𝐴𝐾𝐬𝐿 said the genesis of the tax stemmed from its purchase of independent media in 2013. Soos toe hy hierdie koerantgroep gekoop het, tot al sy kopseer begin daar. Ja, want is met bedrog gekoop. Since then, a series of protracted legal proceedings against the group have taken place, including the Party Commission of Inquiry, which was appointed in October 2018 by Ramaphosa to investigate, report, and make findings and recommendations on allegations of impropriety concerning the Public Investment Corporation. Nou daardie PIC is die liggaam wat al die pensioene van die staatsamptenare daar administreer daar. En hulle het nou groot lenings daar gevat, paar 100 miljoen rand. Dan gaan hy aan hierso. The case has been thoroughly constructed over a period of more than 18 months, during which time the group has amassed hard evidence, including whistleblowers reports, to support its claims. The purpose of the legal action is not only to claim for damage of 4 billion, but to clear the company's names once and for all. To clear your name is nie 'n maklike ding nie. Jy moenie laat hulle verdag raak oor jou naam nie. It is also especially important in this election year, to demonstrate to the people of South Africa that they voted for government is accountable to the people.
Dan sê net hierso, 𝐸𝐾𝐿𝐬 has been in existence for 20 years, was one of the first black companies to be listed on the JSE. Maar nou is daar probleme aanhoudend. Dis nou 'n spotprent oor dit en dit wys hierso vir hom wat papiertjie ophou wat sê 75 biljoen lawsuit. As my success was guaranteed because I am 𝗕𝗙𝐵𝐵, I'm suing government for ruining my businesses. Maar as mens agter hom kyk teen sy muur, is daar 'n klomp bordjies wat hang wat wys hoe die besighede in die grond in bestuur is. En ons het laas ook gekyk na juis independent media en hoe mense daar was 'n berig gewees wat kyk oor hoe mense 'n nuus hoe mense 'n koerant in die grond in werk of dryf. En daar het juis uitgestaan oor hulle en hoe hulle valse goeders begin skryf het en hoe hulle alles oor hom begin maak het en oor hulle eie nuus en so voorts. En dit is hoe die ding in die grond ingedruk is. En nou blameer hulle die staat daarvoor. Sure. En nou wil hy baie geld spandeer aan hofsaak en staat. Hierdie gaan nou miljoene rande kos aan regskostes. Ai. So is dit nou, jy het 'n spotprent gewys, daar is 'n prent van homself daar, independent media chairman, Dr. 𝗕𝗙𝐬𝐿, en hulle sê ons, hy wil altyd op die voorgrond wees, al sy koerante moet hom daar plaas. Dan praat hy, the world is at war. Ja, nee, gaan at war wees met hierdie hele media, en ek wonder of hierdie Engelse koerante dit gaan oorleef daar. Sure. Ons gaan nou oor hierso na eintlik 'n bietjie meer na gesondheid en so kyk, maar hier's nog 'n onderwerp wat raak aan gesondheid en dit sê hierso, so lyk feestyd op die paaie, drank kry skuld vir baie sterftes. En dis 'n klein stukkie wat sê, die meeste padsterftes was op Sondag, wat 'n nuwe tendens is. En verder sê hulle, ons kan eerlikwaar nie 'n land hê waar die meeste van sy burgers van maandag tot maandag dronk is nie. Ek stem saam. Soos ons word nou 'n land van dronkaards. Klink my so, ja. Nie van maandag tot Sondag nie, maar maandag tot maandag. Maandag is almal babbelas, hulle gaan nie werk doen nie, want ons is almal nog onder die invloed. Of hulle bly net onder die invloed, dan voel hulle nooit sleg nie. Ai. Stof. Kyk hierso wat nou met daarby aan te pas. 5 ways your brain and body benefit from dry January. En ek sou sê nommer 1 is, jy maak nie karongelukke nie, jy gaan nie dood nie, jy verwoes nie ander mense se lewens nie, nommer 1. Dis 'n worry January en 'n dry January. Nou vir baie mense was hierdie 'n dry January. Kyk wat praat hulle, so kom ons lees 'n bietjie. Experts say that giving up alcohol can lead to significant health improvements. Ditching it may be challenging at first, but the perks extend far beyond avoiding hangovers. The much touted 30-way challenge suggests many people find it increasingly manageable over time to embrace a lifestyle with little or no alcohol. Wat 'n seën. If you're considering cutting down on avoiding or eliminating it from your diet entirely, you're opening the door to what? To a host of positive health outcomes. The benefits of a month-long pause from alcohol encompass potential weight loss, liver health improvement, enhanced skin appearance, better sleep, and a host of other advantages. Dan sê so, number 1, fertility. Regular heavy drinking can affect both male and female fertility. In men, excess alcohol can lead to lower testosterone levels, causing impotence and affect sperm production. In women, it can affect the menstrual cycle, ovulation and hormone levels. So drank kan jou baie affekteer daar. Volgende wat hulle sê so is weight management. It's highlighted that parting ways with alcohol can result in shedding extra weight for many individuals. Eliminating the empty calories typically consumed from drinking can lead to a reduction in overall calorie intake, possibly contributing to weight loss. En ek dink baie mense meng dit sommer ook met koeldranke en also dis baie kalorieë en suiker en goed wat mens heeltyd inneem. So ek kan nogal sien hoe mens maklik gewig
meer gewig kan verloor as mens ophou. Ja. Maar dit sê hierso liver health ook. Ja, dit is 'n baie ernstige een daarin, né? Ja, a Healthline article underlines the positive impact of abstaining from alcohol on liver health. It emphasizes that with the cessation of excess alcohol consumption, the reversible fatty changes in the liver can be restored, potentially restoring the organ to normal functioning. Sure. Maar as jy te veel drink, then you cannot restore it. Dit kan nie regkom nie. Dit is permanent beskadig. Dan skin health. Deprivation from alcohol can also lead to improvements in skin health. En dan nog een is hierso brain well-being. Research has highlighted several positive outcomes for brain health when individuals forego alcohol. En dan eindig op memory and concentration. Jou geheue en konsentrasie word baie verbeter, word nie afgekraak as jy nie alkohol drink nie. Ja, baie dankie daarvoor. En ek dink dis die probleem is die media en almal bemark alkohol, of baie mense sal sê maar 'n glasie wyn 'n dag is gesond vir jou of so voorts. Ja. Of whisky of so, maar ek dink nie mense besef dat dalk is daar een voordeel wat jy daaruit kan benut. Ek weet ek hiervan weet nie, maar die negatief is baie swaarder as die klein bietjie positief wat dalk mag wees. Ja. So dis baie beter om net sommer glad nie 'n slukkie te vat nie. Dit sal baie beter wees. Ja. Hier is nou 'n beriggie. Netizens not impressed by guy spending whopping $93,000 on booze. En hier is nou 'n storie waar die meisie met haar kerel was en sy het net 2 drankies gedrink, maar hy spandeer 93,000 een outing op booze. Dan praat hulle van al die drank, né? 𝗕𝗵𝗾 champagne cost 14,000, 2 bottles Hennessy 17,000 ensovoorts. Ongelooflike rekening daar. Ons praat dus oor alcohol. Ek wil net afsluit weer eens met hierdie boekie, Wine in the Bible. Ek glo elke Christen moet hierdie boekie lees. Hy's beskikbaar as 'n e-boekie. Bestel hom, ek stuur dit vir u per WhatsApp. Met my selfoon forward ek dit net vir u daar, ek kan dit lees daar, maar hierdie is een van die beste boekies wat ek in my hele lewe gelees het. Dit gee die hele perspektief van die Bybel. Beantwoord, hoe kon die Here wyn maak, wat almal dronk maak, en 'n dwelmmiddel is? Nou, wys jy op, was dit wyn, of was dit druiwesap? En wat is die woorde van wyn daar, wat die Bybel gebruik? Is dit druiwesap, vrug van die druif of wat? Soos hierdie boekie stuur ek vir u as jy dit wil hê, dis regtig die moeite werd. Neem die tyd en lees dit deur. 'n Hele klomp mense al bestel al. As jy nog nie bestel het nie, laat my weet, dan stuur ek dit vir u. En met daardie goeie positiewe noot moet ek sê, totsiens agterkykers, ons sien die volgende week weer. Kykers, dankie dat jy die week ingeskakel het. Dit was lekker om weer al die dinge te kon bespreek en te kon sien wat in die wêreld aangaan van die nuus. Ons sien uit vir volgende week wanneer ons weer die geleentheid het. Baie dankie.